Een paard en verwrongen wenslijstjes. Ik kijk onlangs een episode van een reeks wat homself afspeelt in die Wilde Weste van Amerika. En een Engelse dame uit Brittannië zit in een verknorsing. Sy wil graag haar bestemming bereik en sy het hulp nodig. En dan vraagt sy vir 'n Indiaan of hy haar nie kan help nie. Vir hom is het eenvoudig, hy sal haar help, sy moet net op haar paard klim en dan ry hulle. En dan kyk sy amper verbaas van al haar koffers wat daar staan en sy sê, wat van al my goed? En dan sê hy vir haar hierdie woorde. Die verskil tussen dit wat jy graag wil hê en dit wat jy regtig nodig het, is dit. Dit wat jy nodig het, kan jy saam met jou op 'n perd neem. En dit het my dadelijk laat dink aan ons as Christene. Daar is soveel materiële dinge wat ons graag wil hê, maar is dit regtig altyd so noodsaaklik? Dikwels is ons wenslysies se prioriteite verkeerd. Gaan kyk maar deur jou wenslysie vir die Kersgety of die komende jaar. Dit lyk mooi en beplannend gestruktureerd. Maar dikwels kos dit slegs een enkele gebeurtenis. Kom ons sê, soos 'n moontlike egskeiding, 'n terminale siekte, die dood van 'n geliefde, enige iets wat jou lewe of jou gesondheid of die hegte eenheid van jou gesin bedreig. Dis dit wat jou wêreld eintlik op sy kop keer, jou wenslysie op sy kop keer. Verwronge wenslysies. En ek wil vandag vir jou vra, wat het jy regtig nodig? Wat is regtig vir jou belangrik? Ek wil amper sê, wat neem jy spreekwoordelik saam met jou op die perd? Ek vermoed, ons sal dit neem wat ons regtig benodig, nie dit wat ons graag wil hê nie. Maar nou is die vraag vanoggend, sal jy God, geloof, noem as een van die dinge wat jy benodig, wat jy graag sal wil neem, of sal ek dalk nou die verkeerde perd op? Hoe ver af lê geloof in God op jou lysie? En dan is die volgende vraag, wat dra jou eintlik in tye van egskeiding, in tye van siekte of in tye van dood? Gaan vra maar vir mense wat daar die reise deurgemaak het. Dit is geloof in God, dikwels ook gelowiges wat 'n mens dra in sulke situasies waar die spreekwoordelike perd nie eers weer meer wil verder loop nie. Nou ek los jou vandag net met 'n enkele teksvers wat jy self sal maar moet oorweeg wanneer jy hierdie kersgety of vakansie of nuwe jaar aanpak. En dis Matteus 6 vers 33. Beywer julle allereers vir die koninkryk van God en vir die wil van God. Pas dit in by wat jy benodig? Jy kan toch net 'n perd tot by die water bring, nie om dwing om te drink nie. Hoe lyk jou wenslysie? Verwronge? Of pak jy dit wat jy nodig het in saam met jou op jou lewensreis? Kom ons bid saam. Ewige genadige God, Hemelse Vader, ons dank U vir die geleentheid wat ons mag hê om tot U te kan bid en te kan besef, Here, dat ons U nodig het. Dat ons met U kan praat en dat U in ons daaglikse behoeftes voorsien en dat ons, alhoewel ons volwassenes is, lewe uit afhanklikheid tot U. Daarom is ons gebed, Here, wil U saam met ons hierdie reis aanpak. Hierdie reis van die lewe wat baie keer donker onseker is. Maar dankie dat ons op U kan staat maak in daardie tye wanneer ons begin twyfel. Ons bid dit in Jesus Christus se naam alleen. Amen. Dankie dat jy vandag weer ingeskakel het hier by die kerk aanlyn. Indien dit vir jou moontlik is, deel hierdie evangelie met ander, sodat ander dalk net bewus kan word van hulle verwronge wenslysies en dat hulle die regte pad kan opsaal vir hulle reis in die toekoms. Tot 'n volgende keer.